Wat is jouw kriekedroom? Mijn droom is om eendag soos Ivy de Villiers te spelen. Ik wil die wereld se beste spinner wees. Ik wil nog kriket spelen voor de Proteas. Ik zie volgende Billy Bowden. Mijn droom is om voor de Titans kriket te spelen. Mijn kriketdroom is om eendag voor de Titans en Proteas kriket te spelen. Ik wil die wereld se vinnigste bowler wees. Ik wil die wereld se beste veldwerker wees. As jy droom het om 'n Protea kriketspeler te word, is daar eienskappe of belangrike beginsels wat jy sal moet nastreef. Jou ondersteuningsbasis is baie belangrik. Jou ouers, jou afrigters, onderwysers, buiteafrigters dra almal 'n belangrike rol by, maar dit begin by jou. Wat is jy bereid om op te offer en hoe graag wil jy dit hê? Eienskappe wat vir ons belangrik is, is 'n persoon wat goeie waardestelsels het, wat weet waar sy talente vandaan kom. Iemand wat absolute passie het, wat die honger het om te ontwikkel, wat in 'n gedissiplineerde omgewing kan funksioneer en wat nie omgee om 'n klein bietjie ekstra in te sit nie. Baie belangrik dat ons spelers fiksheids georiënteerd is, dat hulle energievol is en dat hulle reg gekondisioneer is. Ons het die voorreg om 'n gimnasium te hê en ook biokineticiste wat ons ouppies individueel kan analiseer en dan kan ontwikkel om daai spiergroepe in hulle lyf waarna hulle nie voldoen nie te versterk en te verbeter. Om 'n gasie eerste span kriketer te wees verg dissipline, opoffering, harde werk, toewyding, passie. Graad 8 skakel baie vinnig in by ons kriketsisteme as gevolg van die spanbou geleenthede wat ons wil skep en die ontwikkeling wat ons doen met die passievolle afrigters wat ons hier by Hoërskool Garsfontein het. Hallo, ek is Adelindekie en ek rig die onder 14 weespan af en ek rig af met passie. Ek is Etienne Botha, ek rig onder 14 besa en ek rig af met passie. Ek sou Benner, afrigter van onder 15 span, ek coach met passie. Garsie cricketers, they have passion. Ons doen graag individuele afrigting waar ons die ouppies tegnies ontwikkel om hulle vordering te verbeter, dat hulle as hulle eendag 'n bietjie ouer is, daai vaardighede het. En dan ook in 'n spanwerk doen ons baie goeie toere wat ons die ouppies ontwikkel en die geleentheid gee om in 'n spanverband saam te speel. By Garsfontein word cricket 12 maande van die jaar bedryf. Ons het 'n volprogram wat bestaan uit liga cricket in die eerste kwartaal, spesialis tegniese ontwikkeling in die tweede kwartaal en toere in die tweede kwartaal, onder andere oorseese toere en dan liga cricket in die derde kwartaal. In die vierde kwartaal word die seuns aangemoedig om klub cricket te speel, waar ons dan ook hulle loopbane daar bestuur en ontwikkel. Garsfontein se eerste kriketspan onderneem jaarliks 'n toer na Engeland. As jy 'n geleentheid soek om in die buiteland kriket te speel, bied ons by Hoërskool Garsfontein vir ons senior spelers sulke geleenthede. Ons het in 2012 4 van ons matrieks wat in Engeland gaan klub cricket speel om 'n jaar se ervaring op te doen. Jongsien is my kriketdroom gewees om daai groen goud baadjie oor my skouers te dra. Vanavond het uitgebrei om eendag vir Suid-Afrika in Australië te speel om 'n toetsreeks of 'n reeks daar te wen. En gelukkig het my gebeur so 2 jaar terug. My drome het waar geword dank aan die talente wat die Here vir my gegee het, my ouers se ondersteuning, harde werk, dissipline, opoffering en die regte keuses. Hallo, ek is Aldi Morkel en my droom is om in Suid-Afrika te speel. My droom het waar geword. Vir
my as ouer wat 'n groot deel van my lewe gewy het aan cricket en die bestuur van kinders by cricket, is dit belangrik om die regte keuses te maak op die regte tyd. Ek dink Garsfontein Hoërskool is op die regte pad. Hulle cricket word baie goed beplan, hulle cricket word goed bestuur en die leerders en cricketspelers hier ontvang wonderlike geleenthede. Gaan kyk maar net na hulle jaarprogram wat beskikbaar is en jy sal sien dat die aantal wedstryde wat hulle gaan speel in 1 jaar gelykstaande is aan skole sinne vir 5 jaar. Jy kan gerus Garsfontein oorweeg wanneer jy 'n cricketbesluit wil neem. Die akademie is goed, die afrigting is uitstekend. En die toekoms vir hierdie skool is baie blank. The Hashi boys want to die, the Hashi boys live in the style. Hurrah, hurrah, the Hashi boys want.